Ja, jy en Gys het baie herinneringe saam, hè? Ja, ons het. Hoekom is jy so geïnteresseerd in my geskiedenis met Gys? Wil jy beter leer ken? Maar dit het niks te doen met wie ek nou is nie. Groot deel van jou storie. Julle was verloof. Gys is deel van my verlede en ek sal verkies om hom daar te hou. Maar is jy nog lief vir Gys? As hy jou nie verneek het nie, sou julle vandag getroud gewees het? Ek wens Gys net die beste toe, maar ek is nie meer lief vir hom nie. Ek is verlief op jou en ek wil net fokus op ons toekoms eerder as op 'n geskiedenis met 'n eks. Ek wil net seker maak dat daar nie 3 mense in die verhouding is nie. Gys is nie deel van ons verhouding nie. Goed so. Want ek is ook lief vir jou. En ek wil alles van jou hê. Frans, geen man gaan ooit alles van my hê nie. Ek het al te veel lewens geleef om elke detail van elkeen van hulle oop te krap. Ek wil nie weer in die verlede verdwaal nie. Wat jy nou sien, dis ek en dis wat jy kry en dit sal moet genoeg wees. Dit is. En ek is vir nou en vir hier baie gelukkig met wat ek het. Ek is bly. Ek is ook.